As jy op die aanleidende twee skyfies gesien het, gaan die VTT van jaar oor die emotioneel gesonde leier. Ons werk aan die hand van Pieter Scazzero se boek. En as ons praat van die emotioneel gesonde leier, impliseer dit uit die hart van die saak dat daar iets is soos 'n emotioneel ongesonde leier. Maar daarmee gaan of daarvoor gaan die prentjie van die ijsberg ons help, want wat jy van my kan sien, en dit moest nou gesê, daar die ijsberg is een baie goeie voorstelling van hoe een mens eindelijk maar opereer. Wat jy van my kan sien en weet, is eindelijk net daar die deeltie wat boek aan die water le. Dit wat onder die water le, is die eindelijke ek. Wat le onder die oppervlak van daar die klein deeltie van wat jylle kan sien, van wie mense dink ek is, en wat ek doen, en waarmee ek bezig is. Nou, met die wegspring wil ek graag twee lense opsit, om ons te help om iets te probeer verstaan, van dit wat hier onder die oppervlak lê. Die eerste lens staan bekend as die ego-state. Nou goed, die mense drie ego-state. Nou wat is 'n ego-staat? Die ego staat, in die beste manier waarop ek dit kan verduidelik, is soos 'n tafel met vier pote. Hy die fysische deel, toe ek 'n babietjie was, het ek die lyf van 'n babietjie gehad, toe het ek groter geword en ek het opgegroei en so het my fysische ontwikkeling gevolg tot waar ek nou is. Dan is daar die emosionele deel, toe ek 'n babietjie was, het die hart van die sak, die emoties van 'n baba, later die van 'n kleuter en 'n peuter en so aan tot waar ek nou is. Die veronderstelling is toch dat ek nou 'n redelike volwasse emosionele toestand sal hê, wat pas by my fysische ontwikkeling. Dan is daar iets soos intellektuele ontwikkeling, graad 1, graad 2, graad 3 tot by matriek, dan is daar natuurlijk spirituele ontwikkeling. Toe ek 'n kind was, het ek anders geglo as wat ek nou glo. Ek vra nou ander vraag, maar ek dink jy kry die punt. Die vier pote van 'n tafel, die vier elemente van 'n ego-staat. Nou sê die slim mense in die wonderatief in Suid-Afrika het ons oor daarvoor oopgemaak op grond van die werk van Eric Byrne, The Games People Play, een mens het drie ego-state, jy bou dit die rest van jou lewe. Daar die ego-state is, ek het die volwasse ego-staat, dan het ek die kind ego-staat. Julle kan dit nie sien nie, het lê onder die oppervlak. Wat julle sien is die volwasse Christo, amper 70 jaar, maar hierdie volwasse Christo, sy klein Christo, is nog baie lewendig. Ek gaan dit net nou illustreer. Dan, al het ek kinders of nie kinders nie, is daar die parent of die ouer ego-staat. Byrne sê hierdie ego-staat, die parent is gedeel in twee. Daar is die versorgende ouer en daar is die kritiese ouer. Die volwasse ego-staat is die ego-staat wat ons gebruik as ons met mekaar praat en as ons in 'n situasie is waar daar vir ons verwag word om volwasse op te tree. Die kind ego-staat is gedeel in drie. Daar is die natuurlike kind, benoem dit fun-seeking. Dis die kind deel in jou wat nog laf kan wees en so meer en wat dinge geniet soos roemuis en spookas en mond, noem maar op. Dan is daar die aangepaste kind. Almal van ons het op een of ander manier, en ek gaan dit net nou illustreer aan die hand van 'n ander lens oor hoe die onderbewussyn werk, maar almal van ons het op 'n manier maar wonde opgedoen soos wat ons opgegroei het. Slim woord wat hulle gebruik is trauma, en julle sal ons weet, trauma is die Griekse woord wat beteken wond. Ons het baie wonde opgedoen in ons opgroeityd. En dan is daar die rebellerende kind. Nou net terwille van die illustrasie, gaan ek sê, my vrou het ook die drie ego-state. Die natuurlike kind, die aangepaste kind, haar story loop heeltemal anders as myne, en dan natuurlik die rebellerende kind. Sy het ook 'n volwasse ego-staat, en dan het sy die versorgende ouer, en ons het allemaal die kritiese ouer deel. Nou kom ek vat 'n baie eenvoudige voorbeeld. Ons ry in die kar, ons gaan kuier vir ons kinders in Kolinie, ek bly, soos julle weet, in Kenton Park en ons moet daar so by die lughawe verby ry en dan later by Soweto verby ry en die verkeer is druk. En dan kan Rita partykeer
ook niet eindelijk net partij keer nie, dat wil sê, sien jy die karabriek daarvoor? My reaksie is, nommer 1, half om te skrik, maar die kaas laat sy vir Christo en die klein Christo gaan wakker maak, is baie goed, want ek vra dan, wie drijf, ek of jy? Ek sien die karas. Sy sê, ja, maar moet nou nie vir jou kinderachtig hou nie, ek sê net. Ek sê, ja, maar die manier hoe jy dit sê, ek het nou, sy sê, ach man, wat help het om met jou te praat, jy rij in elk geval te vannacht, ek sê, ek vraag weer, wil jy kom drijf? Oké, okay, nou is ons nog nie eens by Soweto nie, en nou is daar een stilte in die kar. Want nou opereer ons in ons rebellerende kind ego staat. Ek rij en ek kyk daar, en sy rij en sy kyk daar. Op Potje het ons altijd koffie gekoop, en ek vraag by Potje om daarom weer die gesprek aan die gang te kry, koffie? Sy sê, ja, maar die kinders drink. Maar dan rij ons Colini toe, en kom daar, kuier met die kinders, en vanmiddag rij ons terug, en ons sê vir mekaar, weet jy, ons is eindelijk, wat het nou gebeur vanmorgen? Mensen sê, kinderachtig, ja, dit was, want ons het in die kind ego staat geopereer, onthou nou ons prentje in terme van die ijsberg, wat lê onder? Wat lê hier wat maak, dat my kind ego staat so makkelijk gesneller word? Die geheim is natuurlijk dat een mens dit hier sal doen, maar dan moet jy emotioneel gezond genoeg wees, om te weet, wat trigger dit, dat maak dat klein Christo, in plaats van die volwassen Christo, nou toepasselijk optree. En ons gaan nou in hierdie gesprek oor emotioneel gezonde leier daarna kyk. Die verzorgende ouer gee nie moeilikheid nie, want dan vraag sy, is jy oké, okay? Kan ek vir jou iets aangee, is jy lus vir 'n koeldrankie, en ons kan rustig met mekaar praat. Dis die kritiese ouer, jy ry alweer te vinnig. Ek wens jy wil nie so vinnig of so nabij aan die voor 'n kar ry, wat ook al, wat hierdie rebellerende kind ego staat kan trigger. Ek sê weer, onthou ons prentjie van die ijsberg. Die andere lens wat ek vinnig wil opsit, is die lens van die onderbewussyn, en nou weet ek, en jy weet, een mense verstand is sekerlik die mees ingewikkelde, mees komplekse, noem het wat jy wil, orgaan wat ons het. So wat ek hier teken, weet ek, is baie simplisties. Terwille van die argument. Die slim mense sê, ons het een bewussyn, ons het een voorbewussyn, en dan het ons allemaal een onderbewussyn. En hierdie onderbewussyn word vergelyk met een stoorplek, harde skuif, leersysteem, vrieskas, daar waar ons goed bere. Nou is die vraag, hoe het dit in my onderbewussyn gekom? Natuurlijk, deur my sintuie. Sien, hoor, ruik, proe en voel. Dit het deur my bewussyn beweeg en is hier gestoor. Biografiese gegevens, wie ek is, waar ek groot geword het, my ouerhuis en so meer, is baie goed gestoor, goed gedokumenteer. Maar nou het ons, soos ek reeds gesê het, nie ongeskonde gekom waar ons nou is nie. Die Griekse woord, trauma, beteken wond. Slim mense sê ons, doen 4 soorte wonde op, soos wat ons groot word. Fisiese wonde, baie keer is die fysische mishandeling nie so erg nie, maar dit het merke gemaakt. Erger as die fysische mishandeling in my oë en in baie van die ouwense oë is emotionele mishandeling. Daar waar jy verklein neer is in die school, deur onderwijser, ouer broer, boelie, die type van goed. Dan natuurlijk, seksuele molestering. Ek hoef nie daar oor veel te sê nie. Jy weet dat seksuele molestering is nie net fysische penetrasie nie, maar ook die indringing van my persoonlike spasie. En dan is daar ouens wat sê, daar is iets soos intellektuele molestering. Nou, mense onderbewussyn stoor dit so. Hulle noem dit, ek wil dit dissosieer, distanseer. Party van die goed is baie, baie erg. En daar die goed, denk weer aan die prentjie van die ijsberg. Dis deel van wat onder die ijsberg lê. Dis deel van wat klein Christo trigger. Dis deel van wat ek graag wil wegsteek. Maar, as die regte sneller kom, as ek iets sien, hoor, ruik, proe of voel, wat daar iets sneller, dan kom daar een klomp symptome. Baie dikwels agressie, depressie, konsentrasie wat nie lekker is nie, eetgewoontes, te veel eet, te min eet, te veel slaap, te min slaap,
Daar is 20, wat ik niet nou allemaal wil noem nie. Meer dan 20 waarschijnlijk. Wat deel uitmaak van wat hier onder die ijsberg ligt. Omdat dit te seer is, wil ik dit beren. Ik wil graag hierdie twee lense met jou deel om iets te verstaan van hoe word de mens dan uiteindelijk een gezonde leier. In ons samenleving en voor baie lang in my bediening het ek boeken gelees oor leierskap. Ek het idees gesoek, vaardighede. Ek wou weet wat om volgende te doen, hoekom is dit belangrijk en om dan die nodige hulpbronne te probeer aanwend om dit te maak gebeur. Maar dit was alles goed in die uiterlijke wereld, want het is makkelijk om dit daar te beheer. Skazero sê die moeilijkste taak van een leier is om jezelf te leiden. En dit vereis confrontatie met wie jy rechtig is, wat hieronder lee, hier in die ijsbergse deel wat de ander nie sien en wat jy baie keer nie meer so duidelijk van bewus is nie. Wat jy verkies om af te skeep, wat jy wil vergeet liever, of wat jy ontken. En nou wil ek jou vraag, wil jy nie net so paar minuten spandeer nie, voordat ons verder gaan, wat denk jy? Is een skaduwee? Dalk jou skaduwee? Sien jy kans om so kort definitie te gee van een skaduwee? Hoe zou jy dit wou definieer? En waar kom een mens, en misschien moet ons nader kom, nie een mens nie, maar my skaduwee, na my mening, die makkelijkste, die vinnigste, na vore. Sterkte met die nadenken.